Johannes 5 vers 19 sê, Jesus het daarop reageer en gesê, ek verseker julle, die Seun kan niks uit sy eie uit doen nie. Hy doen slegs wat hy die Vader sien doen. Wat die Vader ook al doen, dit doen die Seun net so. Jesus bly ons ongeëwenaarde voorbeeld. Hy het nooit sy eie wil op aarde afgedwing nie. Hy het nooit probeer om te oorheers of om te beheer nie. Hy het sy Vader dopgehou en wat hy hom ook al sien doen het, het Jesus dieselfde gedoen in woord en in daad, volgens Johannes 15 vers 15. Wanneer ons die waarhede van die Bybel glo en leef, kan ons ons huise, ons kerke, ons stede, ons state en selfs die nasie verander. Die Nuwe Testamentiese kerk het die wêreld omgekeer volgens Handelinge 17 vers 6. Hulle het verantwoordelikheid geneem oor hulle nuutgevonde vryheid in Christus. Hulle het die nuwe krag van die Heilige Gees toegeëien. Jesus het ons geroep om 'n verskil te maak. Wanneer ons werklik hierdie evangelie boodskap glo, sal ons in ons harte demonstreer wat ons weet waar is en dit uitlewe. Ons sal verantwoordelikheid aanvaar vir die vryheid wat Jesus aan ons gegee het. Selfs al het hy ons bevry van die verwagtinge en eise van almal, kies ons gewillig om 'n dienaar van almal te word, om sodoende die wonder van Christus ken uit te leef. Die krag van die Heilige Gees binne in ons word in elke situasie waarin ons ons bevind tot uiting gebring. Volg Jesus, my vriend, volg sy voorbeeld na, leef dit hard, sê dit en vertoon dit, lewe die verskil. Here, dankie vir u kosbare woord. Dankie Here dat ons kan sien wat u gedoen het en Here dat ons presies dieselfde kan doen. Help ons om meer en meer soos u te wees en u uit te lewe in hierdie lewe. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen.